Nou ja, dan is daar nou 'n paar mense wat vir my sê, Jakkie, hoekom moet julle altyd die godsdienstige, die Here in besigheid inbring? En weet jy wat, ek stem saam, daar's 'n baie baie fyn lyn, maar ek wil vandag vir jou sê, in hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Hy is my hele lewe. Sonder hom kan ek nie bestaan nie. En weet jy wat, ek het jare gelede het ek al besluit dat ek hom in al my weë gaan ken. Want is alleenlik dan wat hy my paaie gelyk sal maak. Die ander groot ding is dat hy is die CEO van hierdie besigheid van my. Alles wat ek het, my voertuig, die huis waarin ek bly, my geld, my gesondheid, my vriendskappe, alles het hy vir my geleen. En weet jy wat, hy kan alles wegvat in 'n oogwink. So daarom het ek lankal terug besluit en besef dat niks wat ek het is myne nie. Dit is maar net geleen aan my. So ek probeer my beste om alles wat ek besit, alles wat ek het, om dit te bestuur en God se goedkeuring daarop te kry. So as jy jou besigheid en as jy jou lewe rig volgens hierdie riglyne, my vriend, vriendin, kan ek jou vandag waarborg dat jy sukses sal behaal. Ek het so van verlede jaar November af, het ek die eerste video raak gekyk oor die Legacy Builders program. En ek was baie, baie skepties geweest en baie bang. Ek het nou baie video's gekyk, baie mense se getuienisse, maar ek was maar nog steeds so bietjie bang. En so 2 weke gelede, 3 weke gelede het ek net gebid en gesê, Here, as hierdie van U af is, gee vir my 'n teken, gee vir my 'n woord, sê vir my, dit is die pad wat U wil hê ek moet stap. En duidelik het die gedagte by my opgekom van geloof sonder werke is dood. En weet jy wat, ek het nie daai aanvanklike aansluitingsfooi eintlik eers gehad nie. Ek het van my einde van die maand geld gevat, maar ek het net besef en besluit dat ek gaan dit doen. My God is in beheer en as hy vir my gesê het, ek moet dit doen, dan gaan ek dit doen. So as jy miskien gewonder het, gaan ondersoek vir jouself. Doen die huiswerk. Vra vir Abba om vir jou te sê of dit reg of nie reg is nie. En as jy meer inligting wil hê omtrent hierdie hele program, los vir my boodskap op WhatsApp of gaan na my webwerf toe en ek deel graag met jou meer inligting. En onthou, jy's 'n wenner.